een skoonsister se dogter het een keer sy myne voertuig gery. Vra sy vir my, maar hoekom het tannie hulle keistroopers? Toe sê ek, maar ons wou die beste een hê. So dis al hoekom ons die rooie gekies het. In 86 het ek op die plaas gekom. Het ek saam met my pa begin boer. Ek is die vierde geslag wat die boer op die plaas. En my kinders sal dan nou die vyfde geslag wees. Het is baie lekker om saam met jou pa en jou broer te kan werk en lang ure en swaar tye en as altyd twee manne by wat kan help op die land en is beteken baie. Dit is baie waardevol vir my en my broer om te kan leer by my pa en al die kennis wat hy al oor die jare opgebou het en dan om saam met my broer te boer is baie lekker. Dit maak my baie opgewonde oor die toekoms. En ja, dis lekker om iemand daar te hê saam met jou om te dink aan hoe die pad alleen aan te vat eendag. En om hard te werk, veral in die landbou. Daar is min goed wat jy so ver bring soos om hard te werk. Eindelijk gaan dit mos maar net oor dat elke ou in elke generasie sy beste doen en 'n saak vat en dit beter maak. Sy het ingespring en begin help stropery en trekkery. Toe ek begin boer het, was ons maar alleen. Ek kom ook van 'n plaas af, so vir my was dit baie lekker om deel te raak van die boerdery. As ek stropery gery het, dat sy langsaan kom sit en dan sit sy heel dag op. Goed deel van die dag langs my later te sê ek van, maar weet ek, jy kan maar achter die stier ook sê, dan sit ek een bietjie langs aan. En toe dit, daar het sy nou geleer stoppen te ry. En hy het vir my gewys hoe om te ry en hy het uitgeklim. En my skompa het gesê, nou van wanneer af loop die stroopers dan op hulle eie? As ek sê, ek wil nou een slag vir jou ander stroper koop, het sy nie gesê, nee, jy kan nie. Sy stem saam. Lieben, ons tweede seun was 3 weke oud, toe moet ek die stroper se stange vat en ek het hom in hierdie sakkie hier voor my vasgemaak en ons oes, en hy hang hier, on the side. So ja, ek het gehelp waar kon. Toe ons, nou, nog voor ons trou is dit ons, ek dink die eerste, is dit 1688 Johannes? Was dit 1688 wat ons gehaal het in die hawe. Dit was ons eerste skeistroper. Ok, so ons kan dit nou weer. Ek het 'n 1688 stroper bestel. En toe ons daar in Amerika, toe bou hulle toevallig die stroper in dieselfde tyd in die fabriek. En daar kom 'n Amerikaner en ons praat oor die stroper en hy sê vir my, maar die stroper is eintlik ontwikkel om mielies te oes. Ek kyk vir my agent, by ou wat saam met ons agentskap weet. Ek sê vir hom, ons is die mielies daar waar ons vandaan kom. Ons is vir kleingraan wêreld. Toe sê hom, nie, Amerikaners sê nie, hy is nie vir kleingraan, dit is net eintlik vir mielies. En ons is weg, dan weet ek, ek sê vir hom, ek dink ons het moeilikheid. Ek wonder hoe gaan ons met 'n mielie oes stroper oes en koring oes in die Weskaap. In elk geval, die stroper het gekom en ons het met hom begin stel en geproewe en die en daai. En op die oomblik het was hy so suksesvol geweest dat ek dink, ek dink hy is die eerste in Suid-Afrika aangekom met die 1688. En ek dink het dinner die volgende jaar het hulle 17 verkoop in Swaandam bedieningsgebied. So goeie resultate het hulle van die stroper gekry. So ek dink het was die topverkoper van stropers in die land, die Swaandam tak, as gevolg van die Axle Flow. Al wat ek weet is, dit is die beste, want dit is hoekom my man dit gekies het. En hy doen altyd die beste. Sy keuses is altyd die beste. So, dit is my baie maklik. Is die product waarmee ons groot geworden het. Vanuit ek en my broer klein sientjies was wat die op die plaas rondgehardloop het, is dit die impressive goeders wat ons sien
En dat ons samen mee kan rij, samen met mijn pa en mijn ma. So, ik denk ons liefde is maar van kleins af gekweek voor die rooi eisters. Steiger trekker is mij nog altijd mijn gunsteling trekker geweest. Ik denk dat is een rechtige trekker wat sy tyd, die test of time die staan het. Dit is vir my ook maar tussen die Steiger en die Stroper, maar ek sal sê die Stroper is vir my indrukwekkend en wat hy doen in die tempo en hoe goed hy dit doen. Hy is net 'n knippie bo die res. Hey, dit is vir my baie belangrik die tegnologie kant van die boerdery. Dit is definitief die toekoms. Die groot resies nou is om tegnologisch te verbeter, voel ek meer as wat het mechanisch is. Die toekomst is precisie boerderij, waar vanaf IFS Connect een groot deel daarin gaan speel. Jy gaan nie, ek denk jy gaan oor een paar jaar kan boer sonder dit nie. Ek denk om die data te kry op jou plaas, vir jou specifiek, is daar niks belangriker as die technologie, precisie technologie nie. Om kunstmis te gee op rechte plekke en minder te gee wat het nie nodig is hier. Het gaan ook kostes te bespaar. Die technologie gaan dit ver vat. Kijk, as ek aan een woord denk om vir een keismachine te beskryf, sal ek sê, dis trots, want hulle maak een goeie product waarop jy kan trots wees. Ja, kwaliteit vir een goeie prijs. Dis eintlik waar oor die hele ding gaan. Keis het nog nooit weggeloop van een probleem af. Het was altijd gehelp en sê, okay, alles, ons maak een plan. En dit is belangrijk. Het is belangrijk dat jy weet, dat as jy nog een probleem het, is daar iemand wat vir jou kan help. Ons ken mekaar al en is een halve familie gevoel wat jy kry. Hulle help. As jy nood druk, help hulle. My passie is om een ding oor te gee vir ons seuns waarmee hulle kan aangaan. Dit is vir my verskriklik lekker om saam met hulle te kan boer. Ons boer baie, ons doen self baie van ons werk en om saam te werk, fisies saam te werk, is baie lekker. Die landbouw is vir my baie belangrik, omdat dit voed die wereld. Ek het al baie uitgewerk oor hoeveel mense ons voed met die lorie graan en hoe baie mense jy raak deur jou werk te doen elke dag.